Besig om te ontplof. En die tradisionele manier waarop ons geld maak, het verander. Dis nou makliker as ooit vantevore om geld te verdien aanlyn op 'n baie eenvoudige en veilige metode. Nou vanaand het ons vir Steven van Heerden as 'n gasspreker. Hy gaan nou met julle gesels. Ek sien so uit daarna. En Steven verdien dollars vir sy familie. Nou ons verdien dollars vir ons families in Suid-Afrika. Ek het altyd gekyk hoe ander mense geld aanlyn maak en gewonder hoe kry hulle dit reg? Want ek is 'n plaaskind wat perde stalleer en ek is nie regtig kan ek amper sê 'n aanlyn tipe persoon nie. Ek het nie eers TikTok besit nie. Ek het nie op platforms gegaan nie. Maar ek het geleer om hierdie te doen. Nou my naam is Renet Whelan. Ek en Franswa en die kinders bly hier in Tzaneen in Limpopo provinsie en ek doen hierdie webinar vanaand of hierdie gratis klas bied ek aan namens 'n hele digitale familie propvol bemarkers wat almal dollars verdien aanlyn. En so ons is 'n groot groep wat saamwerk. Ons ondersteun mekaar net en ek is bly dat jy hiernatoe gekom het vanaand en ek verteenwoordig daardie bemarker wat jou uitgenooi het na hierdie webinar toe vanaand. Ek is so opgewonde. So daar's 7500 van ons in Suid-Afrika wat dollars verdien. 58 000 reg oor die wêreld met hierdie spesifieke legacy builder wat ek vir jou nou-nou gaan verduidelik en 1400 op ons WhatsApp groep. Nou ons het 'n stelling gemaak in ons groepie. Ons het so 'n klein groepie gevorm en een van die goed wat ons gesê het, is dat Vader is ons deurbraak. Nie die program nie, ja, dis 'n great program, nie die stelsel wat ons gebruik nie, maar Abba Vader is ons deurbraak. En ons bid altyd voordat ons begin. So as julle nie omgee nie, gaan ek so vinnig vir ons 'n gebed sê. Want hoor gou-gou die ding. Die beste besigheidsman wat daar ooit sal bestaan en nog ooit was, die persoon wat besigheid geskep het, is ons hemelse Vader. Hy is die beste besigheidsman wat daar is. En as ek 'n finansiële deurbraak wil hê, dan gaan ek dit by hom kry, want hy's Alfa, hy's Omega, hy's die bron en hy is die een wat vir ons voorsien. En die dag toe dit in my lewe regtig sleg gegaan het en ek moes op my knieë gaan bid en sê, "Vader, asseblief help my, want nou gaan ek verdrink in al die moeilikheid," was dit Vader wat vir my hierdie gewys het. So hy is die een wat ons help. So kom ons vra net vir hom vir nog hulp vanaand voordat ons verder gaan. Ons sluit gou ons oë. Dankie, Abba Vader, vir die geleentheid om by mekaar te wees. Vader, U het 'n plan met elkeen van ons se lewens en my gebed vanaand, Vader, is dat ons U stem sal hoor in hierdie ontdekking wat ons vanaand gaan maak oor die digitale wêreld. Dat U vir almal wat hier vanaand is, vir hulle sal wys, is hierdie vir hulle of is dit nie vir hulle nie, Vader, sodat U wil in hulle lewens kan geskied, want U weet hoe wil U vir ons voorsien en elke persoon het 'n unieke plan, Vader. So laat U wil geskied, Vader, en dankie vir die Heilige Gees wat vir ons wysheid en insig gee. En ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy. Nou kan ons werk, julle, en hier kom dit. So julle agtergekom dat Suid-Afrika, ag, eintlik die hele wêreld is onder finansiële druk. Wanneer daar finansiële druk op 'n familie is, wat gebeur? Dit vloei af na die kinders toe. Kyk net hierdie prentjie. Die kinders voel dit. Die kinders ly daaronder wanneer ons finansiële druk het. Of dit nou is in konflik of dit nou is omdat hulle nie meer hulle sport kan beoefen nie. Ek het nou die dag met 'n pragtige dogtertjie gepraat wat vir my sê, "Tannie Renet, ek wil so graag perd ry, maar my ma kan dit nie bekostig nie." En my hart het uitgegaan na haar toe. En dis waar ons is, baie van ons. Ons moet daar uitkom. Ons moet dit breek. Nou ons is gewone mense wat oorlog verklaar het teen armoede en teen tekort. Dis oorlog hier by ons. Ons breek dit. En daar's 'n hele klomp bemarkers, Karin Odendaal, Gerna Rousseau het nou die aand gepraat en sy het so oulik gesê, "Ek is klaar. Ek is klaar gesukkel. Ek is klaar geverduidelik hoekom ek nie rekeninge kan betaal nie. Ek is klaar met Weet-Bix en melk voor maandeinde, want dis al wat daar in die kas is. Ek is klaar." En dis daai gesindheid wat ons moet inneem om te sê, "Ek is klaar." Nou wat as jy 30 000 per maand ekstra kan verdien in US dollar? Is dit moontlik? Ons gaan vanaand vir jou wys. So wat sal dit vir jou familie beteken as jy daai klas inkomste ekstra boonbehalwe jou ander inkomste kan inbring elke maand en dalk nog baie meer as dit? Nou jy het net jou selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig. Dis die drie goed wat jy nodig het om hierdie te kan doen en 'n program. Gaan nou vir jou wys. Jy kan ekstra inkomste strome skep en hier is die goeie nuus, jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Jy gaan besluit aan die einde van die dag. Onthou, ouma en oupa het altyd gesê moenie al jou eiers in een mandjie gooi nie, nê? Nee? Jy moet verskillende mandjies hê met baie eiers sodat as die een mandjie val en daai eiers breek, as jy geretrench word by die werk, jy jou werk verloor of iets gebeur met jou wat jy kan dit nie verder doen nie, dan moet jy 'n ander inkomste stroom hê. So jy's veiliger as jy 2 of 3 of selfs 4 verskillende inkomste strome kan skep. Nou ek wil gou vir jou 'n vraag vra. Hoe het jy gehoor van hierdie klas vanaand? Hoe het dit gebeur dat jy vanaand hier uitgekom het? Dit was definitief op, wel, kom ek sê, meeste van die tyd was dit deur middel van TikTok of Instagram of dalk Facebook of dalk YouTube. Want jy het 10 teen 1 op een van daai platforms gescroll en op jou bemarker afgekom en met jou bemarker begin gesels en dis hoe jy vanaand in hierdie klas uitgekom het. Is dit nie amazing nie? En dis wat gebeur met die wêreld vandag. Sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geraak. Hier's ek nou vanaand en hier's pensionarisse soos William Kriel, Andre Du Plessis, hier's 'n hele paar mense wat Saartjie Wester is 75 jaar oud en sy het haar aanlyn besigheid begin nou op 75. En die dag toe ons met haar praat, sy's in ons klasse, toe sê sy, "Hey, julle, ek het nog nie klaar gewerk nie. Daar's nog 'n hele lewe voor my op 75." Maar almal, selfs 75, gebruik nou sosiale media. So Saartjie is op 75 'n TikTok account. Is dit nie amazing nie? En sy scroll elke dag op TikTok en dan het ons 15-jariges wat ook hierdie doen op TikTok. So daar's baie maniere om geld te maak aanlyn. Baie. Maar ek wil graag vanaand vir jou een van die veiligste maniere wys. Kyk net hierdie twee ouetjies se gesiggies. Nou, hou daai prentjie, want dit is hoe ons voel wanneer ons baie keer $900 verdien met een transaksie in een dag. Dis presies wat gebeur met ons. Dis exactly wat gebeur. So, die veiligste manier om geld te maak aanlyn is verkoop 'n produk. Jy wil nie forex trading of crypto of een van daai goed doen nie. Jy wil verkieslik ook nie vir iemand werk aanlyn nie, want jy gaan ure voor jou rekenaar moet sit. Maar as jy 'n produk verkoop, dan het jy geweldig baie voordele. Nou, daar's so baie produkte wat jy kan verkoop. En jy het natuurlik nou, jy moet dit versprei, jy het 'n webwerf nodig, jy het 'n outomatiese stelsel nodig. Julle, dis die toekoms. Het julle agtergekom online shopping is besig om oor te neem? Vrouens koop nou hulle klere aanlyn. Jy kan nou by Checkers bestel aanlyn en hulle gaan dit vir jou aflewer. In Amerika is dit al klaar normaal. En in Suid-Afrika is ons besig om stadig maar seker ook wakker te word. Nou, jy kan kies. Jy kan jou eie produk verkoop aanlyn of jy kan iemand anderster se produk verkoop aanlyn. Absoluut jou keuse. Kom ons kyk na die opsies. Apple het die iPhone ontwikkel en Vodacom verkoop dit. So ja, jy kan iemand anderste se produk verkoop aanlyn en suksesvol wees en winsgewend wees. Maar wanneer jy 'n produk verkoop en wanneer jy 'n fisiese produk verkoop, moet jy voorraad kan aanhou, jy moet werkspasie hê, jy moet personeel dan opstel en jy het koerierkostes, want as jy 'n fisiese produk moet koerier of by die kliënt moet uitkry, moet jy al daai in plek hê. So ons wil nie risiko hê nie. Onthou, daai het risiko. So as jy fisiese produkte gaan bemark, het jy risiko, want jy het kapitale uitleg, jy moet daai voorraad aankoop. Jy wil nie risiko hê nie en jy wil ook nie uitgawes hê vir hierdie besigheid nie. Baie, baie belangrik. Jy wil nie een van daai twee hê nie. So jy wil jouself so opstel dat dit makliker is vir jou. Nou jy kan byvoorbeeld wat ons noem affiliate marketing doen, waar jy iemand anders se produkte bemark en wanneer dit 'n fisiese produk is, gaan hulle dit vir jou kliënt stuur. Nou, ek wil net gou-gou, ek sien ek het 'n verstellingkie hier, julle, ek wil hom net gou reg, daar's hy. So in affiliate marketing, kom ons vat byvoorbeeld Amazon. Het julle agtergekom hoe groot is Amazon? Jy kan bemarking doen vir Amazon en jy gaan affiliate marketing doen waar jy hulle produkte vir hulle bemark en hulle gaan vir jou kommissie uitbetaal. Nou die voordeel hieraan verbonde is dat daai maatskappy dra al die voorraad en die onkostes. Hulle hanteer die betalings. Jy kan kommissie verdien op dit en die going rate is so 30 of 40% kommissie wat jy kan verdien. Maar hier's vir my die risiko. Ek voel altyd, wat as hulle my nie betaal nie? Of wat as dit kom by maandeinde en my kommissie is verkeerd of ek moet wag vir daai betaling op maandeinde? So vir my lê daar nog steeds 'n bietjie risiko in dit. Nou, hier's die volgende ding. Jy wil in beheer wees van jou finansies. Is ek reg? Ek wil nie 'n derde party of 'n derde party wees en iemand anderster gaan my finansies vir my hanteer nie. En veral ons in Suid-Afrika is geweldig bang daarvoor dat ons gescam gaan word of ingedoen wil word. So jy wil jouself betaal op jou eie stelsel aanlyn. Dis wat jy graag wil doen. En dis wat ons vir jou vanaand gaan wys. Jy kan al hierdie self doen en jy kan al die risiko uitskakel met jou eie aanlyn winkel. Maklik en eenvoudig. So jy wil jou eie webwerf hê. Nou as jy in vandag se tyd vir iemand vra om vir jou 'n webwerf op te stel, gaan hulle vir jou 'n fooitjie vra om dit te doen, tensy jy jou eie webwerf kan opstel. Ek het nie daai vaardigheid nie, maar ek het 'n stelsel gekry wat dit alles vir my klaar gedoen het. So, as jy 'n webwerf het, hier is die volgende ding. Jy kort 'n produk om te bemark. En daar's baie produkte wat jy kan bemark, maar jy wil nie voorraad aankope doen nie, want jy wil nie geld spandeer aan voorraad wat jy dan moet aanhou nie. So jy wil nie daai risiko loop nie. Nou kom ons vergelyk gou-gou: 'n fisiese produk het voorraadkostes, maar 'n digitale produk het onbeperkte kostelose voorraad. Jy kan een produk skep. Jy kan op 'n maklike manier geld maak deur digitale produkte te bemark wat jy een keer skep en dan oor en oor verkoop. So 40% of 'n 100% profijt, watter een van daai twee gaan jy kies? Obviously is dit die 100% profijt ene, want hoe gaan dit voel om 'n produk te bemark en jy vat letterlik 'n 100% van daai bedrag? 'n 100% profijt. Imagine dit. Nou die eerste keer toe ek hierop afkom, toe dink ek dit is te goed om waar te wees. Wat is die catch? Maar kyk gou hierdie prentjie. As jy 'n produk verkoop met 'n dollar price tag op, 'n $100 produk. Jy vat 'n 100% profijt op daai produk. As jy 4 van hulle verkoop het, het jy $400 gemaak. Nou $400 is dis net so hier by die omtrent so net so oor die R6000. Dis baie geld. As jy 100% profijt vat, dan is al daai geld in jou bankrekening. Nou ons kry 'n 100% profijt op 'n produk wat ons nie geskep het nie. En die metode wat ons dit opkry, is deur middel van master resale rights, 'n konsep in die digitale wêreld waar iemand 'n produk een keer geskep het en vir jou die reg gee om daai produk oor en oor te verkoop. Net soos wat Vodacom byvoorbeeld Apple se iPhone verkoop, verkoop jy iemand anders se produk en dit is die Legacy Builder program. En ek gaan nou vir jou wys hoe amazing is dit. Maar dit is 'n digitale produk wat jy een keer koop, net een keer. En jy verkoop daai digitale produk oor en oor. Nou dit beteken jy het onbeperkte voorraad. So jy hoef nie voorraad aan te koop nie en jy gaan 'n 100% profijt kry op dit. Imagine dit. Jy koop dit een keer, jy verkoop dit oor en oor en jy het 'n 100% profijt. Nou, jy wil graag 'n produk wêreldwyd verkoop. Jy wil nie net in jou dorp bemark nie, jy wil verkieslik ook nie net in jou land bemark nie, jy wil reg oor die wêreld bemark en dis hoekom ons 'n produk gekies het met 'n dollar price tag. En want jy het onbeperkte hoeveelhede kliënte reg oor die wêreld wanneer jy 'n wêreldmark het. Nou as jy vanaand sê, "Maar net ek gaan nie in Engels wil bemark nie, ek gaan soos julle in Afrikaans wil bemark," dan is die goeie nuus dat daar 20 miljoen Afrikaanssprekende mense reg oor die wêreld is. So jy het 'n internasionale mark wanneer jy Afrikaans wil praat en jy verdien in US dollar omdat dit 'n wêreldproduk is. Nou hier, dis 'n ou ene hierdie wat ek oor en oor gebruik. Die dollar was hier R17.12. Ek praat onder korreksie, ek dink hy is nou R16.80, maar die punt is, die dollar is altyd sterk, julle. Altyd. Jy kan altyd staat maak op die dollar. Dis amazing om in dollar te verdien, want in Suid-Afrika kan jy baie verder kom met dollars. So imagine, hier kom 'n lekker prentjie vir jou. Imagine jy maak $1400 met een produk wat jy vandag op jou webwerf verkoop het met een transaksie. En daai betaling kom deur op jou selfoon. So net soos hierdie vriendelike gesiggie hierso, kry jy 'n ping op jou selfoon en jy vat jou foon en jy kyk na hom en daar's jou $1400 binne in jou PayPal rekening en jy sien dit gou-gou op jou selfoon terwyl jy in die dorp besig is om inkopies te doen of besig is om met die familie te kuier, want jy het 'n aanlyn stelsel wat vir jou werk 24/7. Imagine jy het 'n $900 sale. Nou $1400 is amper R23 000 met een transaksie. $900 is amper R15 000 met een transaksie. $600 is amper R10 000 met een transaksie. Dan staan $300 is amper 5000 en $100 is amper $1600 rand met een transaksie. En dis wat ons verdien deur 'n produk te verkoop met 'n dollar price tag op. Nou, weer 'n keer, jy koop hom net een keer. Net een keer en jy verkoop hom oor en oor. Jy het beperkte voorraad. Ek het 'n $900 produk en julle, ek moet gaan tel, maar ek dink ek het hom seker al amper 100 keer oor en oor en oor verkoop, want hy het nie 'n expiry date nie. So jy het 'n warehouse vol voorraad, want ek is in my tweede jaar al van hierdie en ek geniet elke oomblik hiervan verskriklik baie. Nou kom ons teken gou vir jou 'n prentjie. Imagine jy het 'n $600 produk. Kom ons vat hom, want $600 is so amper R10 000. So kom ons sê jy koop 'n $600 produk net een keer. Maar jy gaan verkoop hom 4 keer. As jy hom 4 keer verkoop het, maal R10 000, het jy R40 000 gemaak. Dit beteken jy het net 4 kliënte nodig, net 4 kliënte in daai onbeperkte wêreldmark van jou om gou R40 000 te maak. Net 4 kliënte. En jy gaan hulle nie soek nie, jy gaan 'n manier leer om hulle na jou toe aan te trek. Imagine dit. Dis wat baie van ons reg kry. So ons wag nie meer vir maandeinde salarisse nie, want ons het, wanneer daai transaksie inkom, is daai geld in jou bankrekening. En dis die verskil tussen 'n fisiese produk en 'n digitale produk, want jy het nie voorraadkostes nie. Jy het onbeperkte, kostelose voorraad. Jy verkoop onbeperkte hoeveelhede, want die produk is net een keer geskep en jy gaan hom oor en oor verkoop. Jou verkoopsproses is outomaties, julle. Jou kliënt gaan dit ontvang deur middel van tegnologie. Dis letterlik net die klik van 'n knoppie. Jy klik net op 'n knoppie en daar gaan die transaksie deur en die produk word afgelewer aan die kliënt. En dit is moderne tegnologie vir jou om te dink 'n plaaskind soos ek kry dit reg op 51. Ek kan dit nou nog nie glo nie. En baie van ons. Nou, jy lewer onmiddellik af. As jou kliënt vandag 3 minute oor 3 'n produk by jou koop, gaan jy teen 4 minute oor 3 daai produk aflewer. Binne 60, binne sekondes gaan jy die produk aflewer. As jy vinnig is of as dit op jou outomatiese stelsel is, is dit binne sekondes. En jy het nie 'n uitgawe daarvoor nie. Daai is mahala. Hoe amazing is dit? Dis so lekker konsep. So kom ons gaan weer terug na hierdie $600 prentjie toe. $600, jy het hom een keer gekoop, jy verkoop hom 4 keer, jy het R40 000. Maar imagine jy doen dit elke maand. Elke maand. Jy het nie uitgawes nie. Jy het nie voorraad nie. Dis wat jy doen. So daar's jou R40 000 'n maand. Lekker. En wat gebeur? Jy werk net 2 ure 'n dag hier aan. Gaan nou vir jou wys wat doen jy? Is maklik, dis eenvoudig. Jy kan werk net waar jy wil. Hoekom? Want jy het jou selfoon, Wi-Fi en jou rekenaar en jou stelsel is opgestel. So jy kan enige plek sit en werk vir daai klasgeld anytime. Nou, omdat die wêreld digitaal geword het, gaan jy bemark op TikTok, Facebook, Instagram en YouTube en dis maklik en eenvoudig. Maar op daai metode, deur daai bemarking te doen, het jy $1400 met een transaksie, R23 000. Of jy het $900 terwyl jy by die werk is, want jy kan van 8 tot 5 werk en hierdie doen terwyl jy van 8 tot 5 werk. $900 is 15.500. En dis wat met baie van ons gebeur wat van 8 tot 5 in loopbane sit, want ons salarisse is te klein, lewenskoste bly opgaan, so terwyl jy by die kantoor sit, kan jy hierdie doen, want jou stelsel hardloop vir jou. Mamas, hierdie is ideaal vir tuisbly mamas. $600, R10 000 by die huis terwyl jy met die kinders tyd spandeer. Weet julle wat gebeur nou? Jy het jou kwaliteit lewe terug, want jy sit nie meer in 'n grys kantoor en verruil geld vir tyd nie. Jy word nie meer per uur betaal nie, dis per transaksie. By die werk $300, 'n lekker R5000 wat inkom, want jy het gou 'n payment notification op jou foon gekry. Oupas en oumas doen ook hierdie, 'n $100, 'n $1600 tussen jou dag deur. Julle, ons het geen risiko nie. Ons het geen uitgawes vir hierdie nie, want jy gaan jou eie website opstel op die internet wat vir jou gaan hardloop op 'n gratis Mahala stelsel met die naam System.io. So jy gaan nie uitgawes hê nie en daai stelsel gaan vir jou hardloop 24/7, wat beteken dat jy kan geld maak terwyl jy slaap. So hoe gaan jou kliënte jou betaal? Met PayPal in die geval van internasionale kliënte of selfs lokale kliënte, debietkaart, kredietkaart of EFT. Maklik, net soos met al die ander online shopping. En daai stel jy op, jy koppel jou bankrekening met jou website. So daai betaling kom in jou eie bankrekening in, want op jou website, soos ek sê, is jou bankrekening gelink. So daai geld gaan nie eers in 'n ander maatskappy se rekening in en word dan aan jou oorbetaal nie. Dis direk in jou eie bankrekening. En dis wat ons doen. Dis hoe 7.500 van ons reg oor Suid-Afrika dit reg kry om dollars te verdien aanlyn. Nou, Renet, ek weet nie hoe nie. 'n Mens het geen ondervinding nodig nie. Wat het jy nodig? Jy het 'n produk nodig. Jy het 'n website nodig. Dit is jou aanlyn winkel en jy het 'n outomatiese stelsel nodig wat jou payment gateways, jou product delivery vir jou gaan doen, jou databasis gaan bou met al jou kliënte op, jou e-mails gaan stuur vir jou kliënte. Daai word vir jou gedoen. So jy verkoop 'n produk wat jy nie geskep het nie en dit is wat hierdie is. Die Legacy Builder program is in 2022 geskep deur Michelle O'Neil in Amerika, net na COVID, met die idee om families te help om 'n volhoubare inkomste aanlyn te bou om jou familie te versterk. Dis amazing. So weer 'n keer, hierdie program koop jy net een keer en jy verkoop hom oor en oor. Nou, julle, jy het geen ondervinding nodig nie, want hierdie is spesifiek opgestel vir mense soos ek, plaaskinders soos ek wat nie tegnies aangelê is nie. Alles is klaar vir jou gedoen. Jy hoef niks ekstra te doen nie. Jy gaan letterlik net in plug and play en as jy sukkel daarmee, gaan jou bemarker jou help, want hulle weet al klaar hoe om dit te doen. So jy het hulp in Afrikaans of in Engels as jy wil. So kom ons kyk gou-gou, wat kry jy alles met hierdie stelsel? Heel eerste gaan jy jou website kry wat klaar vir jou gedoen is. Dan gaan jy jou outomatiese stelsel kry. Nou daai outomatiese stelsel bou vir jou 'n database vir jou kliënte. Elke kliënt wat op jou website gaan klik, hy gaan boekhou van hulle, hulle e-mailadresse stoor. Hy gaan ook vir hulle 'n e-mail stuur van jou af. Dan kry jy 'n hele reeks e-learning lesse wat gedoen is deur Michelle O'Neil. Sy's 'n wêreldklas bemarker waar sy vir jou gaan leer hoe om jou besigheid op te stel, hoe om hom winsgewend te kry, hoe om hom winsgewend te hou. Sy gee vir jou 'n besigheidsplan wat sy noem die blueprint plan. Dis vyf stappe wat jy volg elke dag. Vyf maklike, eenvoudige stappe wat ons almal tot op 75 reg kry. En dit kom in die vorm van e-learning lesse wat jy in jou eie tyd kan kyk. Jy hoef nie op 'n spesifieke plek op 'n spesifieke tyd ergens te wees nie. Jy kan dit in enige tyd, in jou eie tyd doen, 3 uur in die oggend ook as jy wil, want dis op jou stelsel. Jy gaan letterlik net inlog. Dan kry jy 'n lewenslange ondersteuningsprogram waar jy gaan een keer registreer en jy's van die res van jou lewe kry jy ekstra inligting, soos ons is nou besig met 'n splinternuwe 90 dae reeks waar ons vars opleiding kry en daai is mahala, dis gratis. So dit vorm jou produk. Dis die produk wat jy koop en dis ook die produk wat jy verkoop aan jou kliënte. Nou, kom ons kyk net gou 'n bietjie na 'n paar digitale produkte. E-books en PDFs. Jy kan e-books en PDFs bemark. Jy kan sagteware en apps bemark. Daar is so baie digitale produkte en jy gaan leer binne in die Legacy Builder program om ook jou eie digitale produkte te skep as jy wil. Hierdie vorm die beginpunt van 'n hele aanlyn loopbaan waar jy gaan leer om verder uit te brei, om al hierdie goed te doen as jy wil verder uitbrei. So ek weet jy gaan definitief vir my vra, maar net is hierdie 'n piramideskema? Ons kyk gou eers, wat is 'n piramideskema? Dis 'n maatskappy wat 'n kommissie uitbetaal omdat jy vir hulle 'n produk bemark of omdat jy 'n stelsel vir hulle bemark. Nou, hierdie is nie 'n piramideskema nie, want dis nie 'n maatskappy wat vir jou gaan kommissie uitbetaal nie. Die verskil is, hierdie gaan jou eie besigheid word. Jy gaan jou eie aanlyn winkel opstel met jou eie w.adres, met jou eie website. Jy beheer jou finansies en jy koppel jou eie bankrekening en jy betaal jouself. So jy gaan vir niemand wag om jou te betaal nie. As jy vandag 'n transaksie het op jou website, is daai geld vandag in jou bankrekening. So jy's afhanklik van niemand af nie, jy is in beheer. Nou die Legacy Builder program is 'n Lewende, interaktiewe program met regstreekse afrigting, kennerbegeleiding en 'n floreerende gemeenskap wat jou ondersteun terwyl jy stap vir stap vir jou 'n winsgewende outomatiese besigheid gaan bou. Dis nie 'n kursus nie. Vandag sê iemand vir my, "Maar Anet, ek het nie lus vir nog 'n kursus nie." Toe sê ek, "My sissa, dis nie net 'n kursus nie. 'n Kursus is iets wat jy gou-gou loop en dan is dit verby. Hierdie is 'n besigheidsplan, 'n program wat jy gaan volg en by dit ingesluit kry jy 'n klaar opgestelde digitale besigheid. En as jy daai besigheid implementeer, as jy hom opstel, kan jy dadelik begin geld verdien. En jy kan hom verder uitbou soos wat jy wil, want jy kan jou eie produkte ook skep, jy kan dienste verskaf, jy gaan leer hoe om winsgewend te wees in die aanlyn wêreld, maar op jou manier. Want jy gaan dalk meer hou van die tegniese gedeelte. Jy gaan dalk meer hou daarvan om coaching te doen of mentoring te doen, of jy gaan dalk nuwe produkte wil skep, e-learning wil create. En julle, die lekkerste deel vir my is die feit dat ek kan werk net waar ek wil. Want almal van ons wat hierdie doen, party van ons werk van 8 tot 5. Party van ons is tuisbly mammas met nog klein kindertjies, party van ons het ander loopbane, maar die punt is, nou kry jy kwaliteit lewe terug. Want jy kan 'n groter bedrag geld maak met minder moeite, want dis maklik en eenvoudig. Jy leer om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou unieke persoonlikheid en jou unieke styl. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Nou as jy nou hier geskrik het, nê, en teen hierdie tyd dink, "Oh my word, ek moet gaan kliënte soek." Ek het vir jou goeie nuus, jy hoef nie. Jy hoef glad nie kliënte te soek nie. Jy gaan in 5 stappe elke dag wat jy gaan volg, wat jou net 2 ure gaan vat, en daai 2 ure kan 10 minute hier, 20 minute daar, 30 minute daar wees, gaan jy leer om mense na jou webwerf toe aan te trek of na jou toe aan te trek, en soos wat hulle na jou toe kom, gaan hulle by jou kom koop. So jy gaan nie kliënte soek, jy gaan nooit, of jy hoef nie, jy kan as jy wil, maar jy hoef nie mense eers te kontak nie. Nou eintlik is ek 'n introvert wat nie daarvan hou om eers met mense te gaan praat nie, so hierdie pas my baie goed. En ek weet jy gaan die volgende vraag vra, maar wat is die 5 goed wat ek moet doen elke dag? Wat gaan ek nou doen in hierdie 2 ure elke dag? Dis maklik. Jy gaan eerstens, die eerste ding is jy gaan 10 minute se opleiding kyk. Net 10 minute elke dag. Ooh, julle, dis so lekker. Jy kry in daai 10 minute jou plan vir die dag. Dis heerlik. Jy word gelei. Dis jou besigheidsplan. Dan gaan jy kwaliteit inhoud skep en jy kan faceless inhoud ook skep as jy nie lus is om jou gesig te wys nie. Dan gaan jy post, engage en jy gaan vra antwoord op platforms soos TikTok, Facebook en Instagram. Maklik, eenvoudig, en onthou nou, jy kan dit van enige plek af doen. So jy kan dit doen terwyl jy met die kinders speel of terwyl jy gou 'n tea break vat by die werk. En jy kan al hierdie platforms gebruik of jy kan die platforms gebruik wat jy wil. Jy kan kies. Maar hoor gou, jy kan 10.000 mense reg oor die wêreld bereik met een video. Dis hoe kragtig sosiale media geword het. William Kriel is 'n pensionaris en hy het nou die dag oor die 60.000 views gekry met een video wat hy gemaak het. En ek het so gelag vir hierdie storie. Hy het nie vir sy kinders vertel dat hy nou gaan digitale bemarking doen nie. En hy sê sy dogter het hom gebel en gesê, "Pa, wat maak pa nou op TikTok?" Ek het so gelag vir hierdie storie, want dis nou oupa en pa wat nou op TikTok nou besluit dat hy gaan digitale bemarking doen. So julle, dis so powerful, nê? Nee? En dis lekker, jy geniet dit. Ja, daar's hy. Oupas en oumas, almal kry hierdie reg nou. Dis letterlik vir enige iemand. Dan die volgende stap, jy antwoord navrae op WhatsApp en jy antwoord e-mails. Dis wat jy gaan doen. En dan die vyfde stap is maklik. Jy kan advertensies gaan pos, jy kan video calls, Wi-Fi calls doen, jy kan Google meetings doen of jy kan webinar invitations doen. Jy kan mense uitnooi na hierdie gratis klas toe as jy wil, maar jy kan doen net wat jy wil. Jy besluit hoe jy jou besigheid gaan bemark en hierdie 5 stappe vat jou net 2 ure elke dag. Dis hoekom jy van enige plek af kan werk. Dis hoekom jy kan werk van 8 tot 5 en hierdie gebruik as 'n side hustle wat baie mense doen. En dis opgebreek in sessies. So dis ideaal om dit in te pas by die res van jou dag. Nou ek wil gou vir julle wys 'n paar mense in ons klaskamer wat lekker geld maak. Henry het dit hier geskryf, 'n $100 en 'n $300 in een dag. En sy sê: "Ek sing en dans in die reën en prys Vader, want hy is groot. En ek het vanoggend wakker geword met 'n $100 sale en sopas nog 'n $300." Nou julle, daai's amper R7000 wat sy gemaak het in een dag. Dis hoekom dit so lekker is. Anina skryf hier 'n $300 sale. "Ek is so dankbaar vir hierdie. Dit maak dinge net soveel makliker as mense sulke transaksies het wat deurkom. Hierdie besigheid is ongelooflik." Gerda Rousseau, $700 binne 2 dae. "Dankie Abba Vader, ek is so opgewonde vir my nuwe kliënte. Vader bly voorsien." Nou $700 dis amper R8000 in 2 dae se tyd. Weet julle wat, daar's mense wat werk vir R8000 'n maand? Nou maak jy dit met 'n transaksie of twee in 2 dae. Ramona Els, $1000. Binne 24 uur, al haar transaksies vir daai dag was $1000. Amper R16 000 in een dag. Dis 'n semi-passiewe inkomste, want jy gaan minimaal doen vir dit. Steven van Heerden, 'n $900 sale, vandag ingekom. "Dankbaar vir elke seën. Die Here voorsien op sy tyd. Ons moet net gehoorsaam wees en stap vir stap bou ons 'n legacy vir ons families." Nou 'n $900 sale is net so oor die R15 000 met een transaksie. Mary Ann, 1100 nog voor 10 uur op 'n Dinsdagoggend. Joey, en sy sê: "Dankie Abba Vader, ek het 'n upgrade en ek het in dieselfde asem ge-upgrade na die $1400 program toe." Nou kan sy ook $1400 sales hê. Anet Hubert, $1400 se verkope in een dag. Julle, $1400 is amper R23 000 in een dag. Dis meer as wat ek voor gewerk het in 'n maand. My paycheck was altyd tussen 15 en 20 000. Daai is meer in een dag. Hier skryf Aida $1400 oor 'n naweek terwyl ons fietsry. "Ek het die Sondag 'n sale gemaak terwyl ek fietsry en nou kan jy tyd spandeer saam met jou familie." Dis amazing. So ek wil julle gou voorstel aan Steven van Heerden. En kyk hierdie mooi stukkie wat Steven in ons klaskamer is, dit hoe hy hom voorgestel het. Hy het geskryf: "Papa van Jeffreys Bay, geseën met," en ek het dit in hoofletters G gesit, "met 'n ongelooflike vrou en twee prinsesdogters op 'n digitale reis om 'n legacy vir my gesin te bou." Is dit nie 'n pragtige, beautiful gesin nie? Dit motiveer 'n mens so, want wat is kosbaarder, wat is belangriker as my gesin, my lewensmaat en die prinse of die prinsesse binne in my huis, so Steven dit gestel het? Kom ons kyk gou-gou. Steven, is jy hierso? Hi Renet, kan jy my hoor? Jy, Steven, ek kan jou hoor. Ek is so bly jy's hierso. Great. Ek sien baie uit om te wees. Baie dankie dat ek hier kan wees. Oh man, ek wil net gou vir jou sê, julle is 'n beeldskone gesin. Dit is prysloos om daai prentjie so saam te sien. Baie dankie Renet, waardeer. Ja, vertel vir ons 'n stukkie van jou storie. Ja, so die van julle wat my nie ken nie, my naam is Steven, ek is pappa van Jeffreys Bay. Soos wat julle daai twee dogtertjies daar sien, is hulle baie oulik, maar hulle kan ook baie besig wees. En ons as ouers wil net die beste vir ons kinders hê en dis wat my besef het en my laat besef het oor ek moet iets anders te doen, want net met een salaris, ek is nog steeds 'n voltydse werkende pappa 8 tot 5, maar met net een salaris, met lewenskoste wat so duur is, is dit net onmoontlik om van een salaris af dit te kan doen. En dis toe ek begin het met hierdie digitale besigheid wat ek nou op 'n veilige manier 'n inkomste aanlyn kan verdien, en dis 'n risikovrye besigheid, want ek het die besigheid een keer gekoop en daar's geen maandeliks uitgawes nie. Jy verdien 100% wins en hoe lekker sou dit vir jou wees as jy 'n $900 inkomste aanlyn kan verdien van jou foon af? Dit is omtrent R15 000 en vir ons as 'n gesin beteken dit ongelooflik baie, want nou kan ons dinge doen waarvan ons hou en ons kan memories bou. Want dit is vir my die belangrikste. Ja, Steven, daai memories bou, daai memories bou. Ons almal was al daar wat ons te veel werk en stres oor finansies en 'n ou kan nie, as jy nou klaar van 8 tot 5 werk, as jy nou nog 'n projek moet aanpak wat jy nou nog in die nagte ook in, soos jy wil nou byvoorbeeld op 'n stadium met ons houtwerk en goed probeer aanpak, maar nou werk jy tot 9 uur in die aande, 10 uur in die aande toe en dan skeep jy jou gesin af. Uiteraard, jy verruil jou tyd vir geld. En ja, ek wil nie 'n tweede of 'n tweede werk gaan doen het nie, want dit is presies wat jy dan gaan doen. Jy gaan jou tyd verruil vir geld en dan daai memories met jou kinders is dan weg. Jy gaan hulle nooit weer sien nie. En jy het net een kans saam met hulle, net een kans. Net een kans, ja. En dit is die kosbaarste oomblikke, daai memories. Nou dag, ons dogtertjie verjaar nou een van die dae en nou dag toe vra ek en my vrou vir haar, nou wat wil sy graag doen vir haar verjaarsdag? Toe vra ons, wil jy ietsie doen saam ons of wil jy saam jou maatjies iets doen? En sy het gesê, "Pappa en mamma, ek wil graag ietsie saam julle doen, want dit is my meer kosbaar," en dit is die memories wat hulle onthou. Ja. Hoe special is dit dat sy pappa en mamma kies bo kan die maatjies, nê? Ja, ons vat haar elke keer na 'n plek toe soos met diere en daai goede en sy onthou nou vandat sy 2 is, die plekke waar ons al by was, en dit is my kosbaar, want dit is die memories wat sy in haar brein vasgevang het en ek dink nie sy sou dit gehad het as sy nou, sê maar, 'n verjaarsdag saam met maatjies moes gehad het nie. Oh wow, Steven. Oh wow. Want dit is wat ons vir ewig gaan onthou, is daai tye saam met pappa en mamma en saam met as 'n familie. Sure. En dit is wat hierdie besigheid uit en uit vir ons gee. Dit is daai vryheid wat hy vir ons gee, net daai rustigheid om te weet daar is daai ekstra inkomste, want net een salaris van die werk. Ek noem dit altyd, as klein seentjie het of hierdie, as jy kind is, het jy mos daai Pac-Man speletjie gehad. Nou hier is jou salaris en dan kom Pac-Man en dan eet hy net jou salaris eenmalig op. Nou ek het so rukkie terug met 'n boer gesels. Hy sê daar's net geld in ons land van die 28ste tot die 8ste en die res van die maand is daar glad nie geld betrokke nie. En dit is dink ek ook hoe baie van ons lewe. Ons leef daai kort tydjie van 'n maand wanneer jy jou geld kry en hier teen die 8ste is jou geld op. Ja, Steven, dis presies wat met my gebeur het. Ek het gewerk vir 15 000, tussen 15 en 20 000. Ek kon nie uitkom met dit nie. Dis presies dit. So die laaste daai van die dit is soos jy sê, van die 8ste af is jy op minimaal en jy kan nie weggaan vir 'n naweek nie. Jy kan nie ekstra goed doen vir jou kinders nie. Dis verby. Wat ja, nee, stres jy net die hele maand. En wat ek hou van hierdie is daai kontantvloei. As jy vandag gesale het, gaan daai kontant vandag in jou bankrekening inwees. So as jy die 15de daai geldjie gemaak het, dan is dit die 15de in jou rekening, dan kan jy asemhaal voor maandeinde. Uit en uit, ja, dit gee vir daai kontantvloei daai rustigheid om te weet daar is daai geld vir daai noodgevalle en vir daai, ja, daai vryheid wat jy wil hê. As jy nou gou vinnig vir 'n naweek wil weggaan, dan is dit daarso. Jy kan dit doen. Ja, Steven. Sjoe, dankie, dankie. Steven, daar's baie mense wat vanaand hierdie kyk wat benoud is, bang is. Bang is om gescam te word, bang is hulle gaan dit nie reg kry nie, bang vir verskillende redes, nê? As ek nou vir jou kan vra, watse raad sal jy vir daai persoon gee wat vanaand hier sit en die bakkie is, kom ons sê die bakkie is 3 paaiemente agter, die elektrisiteitsrekening is agter, die skoolfonds is agter, en watse raad kan jy vir daai persoon gee vanaand? Vir daai persoon, hy staan in daai situasie waar sy bakkie paemente is agter, sy skoolgeld is agter. As jy 'n lewensverandering wil sien, daai ware transformasie in jou lewe, moet jy aksie neem. En ek nooi almal uit vanaand om na die webinar 'n wit bladsy te gaan vat, gaan skryf jou droom neer, vra vir jouself af, hoekom wil jy 'n ekstra inkomste aanlyn verdien en wat sal 'n R15 000 ekstra 'n maand vir jou beteken? En maak dit 'n gebedsaak. Maak die Here deel van jou hele journey. Maak hom deel van jou drome wat jy het en jy sal rustigheid kry. Ja, dis so powerful. Het julle gehoor? Want die ding is, Steven, ja, dit raak nou sommer my hart. As jy ek kan spreek van dit. As jy net in survival mode is, wat jy bly benoud van hoe gaan jy goed betaal? Jy het opgehou droom. Jy het opgehou. Jy droom nie meer nie. Ja, glad jy glo nie meer in jou droom nie, want dit voel net vir jou dit is onmoontlik. Baie baie dankie, Steven. Dis uitstekend. Groot plesier net. Dankie, dankie, dankie en mag jou besigheid net nog groei van krag tot krag en ek wil net vir jou dankie sê, want in ons klaskamer is jy 'n inspirasie vir ons, hoor jy? Baie dankie, ek waardeer. Ja, en as dit nie vir die Afrikaanse klaskamer was nie, het ek al lank opgegee, want my Engels is so beroerd. As ek hierdie vinnige grappie kan verduidelik, in my eindeksamen matriek, skryf ons eksamen, jy sit ons in die saal en skryf eksamen en die dag toe ek Afrikaans skryf, toe loop my Engelse juffrou verby en toe sê sy net vir my, "Well done, jy het gepas." En ek het daai woorde "well done" het net by my gebly. Ek het gepas en ek het geweet as ek my Engels gepas het, het ek my matriek lag deurgekom. En sy het vir my gesê, maar ek het nou in Engels nou, jy het 75 gekry. En so op pad terug huis toe die middag in die bus, toe vra ek my vriend, "Jy moet my gou my mooi help. Wat beteken 75 in Afrikaans?" Ek het nie geweet wat dit beteken nie. So sleg is my Engels. Oh, Steven. So, Ja, so die Afrikaans help, né? Nee. Uit en uit. Dit maak dit net meer relatable dat mense dit in jou moedertaal kan doen. Ja, en ons moet Afrikaanse mense help dat hulle dit ook kan doen. Uit en uit. Ag, baie baie dankie, Steven. Jy's 'n reuse inspirasie. Is 'n groot plesier. Dankie, Renet. Ek waardeer dit. Jo. Dankie, dankie. Wow, julle, Steven van Heerden. Julle gaan nog baie van hom sien en julle kan hom gaan volg op TikTok ook. So, kom ons gesels gou-gou oor hoe maak jy daai geld? $1400 met een transaksie, R23 000. Nou onthou nou, jy kry master resale rights, wat beteken dat jy hierdie produk kan herverkoop. Jy gaan hom die eerste keer koop en dan gaan jy hom van daar af oor en oor verkoop, want jy het onbeperkte voorraad. Nou die Legacy Builder Bundle Pack is ideaal vir iemand wat 'n sterk handelsmerk wil groei. En as jy 1400 transaksies, $1400 transaksies wil doen, dan is hierdie ene vir jou. So dis hoe jy dit gaan regkry om $1400 te maak met op 'n dag. Hierdie hele stelsel is ons nuwe internasionale vlaggenskap. Hy 10 inkomste strome. In Suid-Afrika gebruik ons net 5 van hulle, die ander 5 is Spaans, maar dis waar jy die vaardigheid gaan aanleer om AI tegnologie te gebruik om jou aanlyn besigheid tot op maksimum te ontwikkel. Nou die Legacy Builder Bundle Pack is al daai wat ek vir jou verduidelik het vroeër en nog meer. Dis die grootste ene. Hy het 10 inkomste strome, 317 e-learning lesse met gevorderde inhoud wat vir jou gaan help om maksimum inkomste strome te skep, want hier gaan jy leer om jou eie bemarkingsmateriaal te skep, jou eie brand, en om faceless video's te skep as jy wil en ook jou eie digitale produkte met AI. Julle geweet, jy kan AI gebruik om vir jou digitale produkte te skep. Nou dit is wat jy gaan leer binne in die Legacy Builder Bundle Pack. Nou hy kos die eerste keer $1400, maar raai wat? As jy 4 van hom verkoop in die maand, het jy $5600 in profijt en jy R92 000 gemaak vir daai maand. Dit is 'n enorme bedrag geld en daar's baie van ons wat hierdie reg kry elke liewe maand. So dis die grootste ene. Maar jy hoef nie groot te begin nie. So moenie skrik nie. Bly saam met my. Ek gaan nou aanbeweeg na die kleineres toe, want jy kan kleiner ook begin. So hy gee vir jou met net 4 kliënte, gaan hy vir jou 'n R92 000 'n maand se profijt gee, want jy kry 100% profijt. Nou as jy $900 daar wil hê, R15 000 in een dag, dan kyk jy na die Legacy Builder program. Hy het al die programme ingesluit. Die bundle packet is die groot program wat alles het. Die $900 program het die 900, die 600, die 300, die 100 en jy kan hom gebruik met vier inkomste strome. Hy het 236 e-learning lesse en jy het alles wat jy nodig het. Dis 'n great program. Dis die een waarmee ek begin het. Jy skep jou eie produkte hier ook, jou eie handelsmerk, jy kan leer. Jy bou soveel inkomste strome soos wat jy wil en jy word 'n gesertifiseerde herverkoper as jy wil en jy kan leer om jou eie produkte te lanseer of jou eie program op te lanseer as jy wil. Met hom, as jy net 4 $900 kliënte het vir die maand, het jy al klaar $3600 profijt, jy het R60 000 gemaak. Julle, daar's geleerdes wat daai klas geld maak en ons het net 'n stelsel wat vir ons geleer het hoe om dit te doen. Ons het geen ondervinding wanneer ons hierdie begin nie. Nou, al wat jy nodig het in daai massiewe wêreldmark is net 4 kliënte, dan is jy by R60 000 'n maand. Baie van ons doen 'n gemiddeld van 100 en R150 000 'n maand. As jy $600 daar wil hê, R10 000 met een transaksie, dan kyk jy na hierdie ene. Dis die Digital Mastery ene. Hier gaan jy leer om 6 syfers te verdien en jy gaan dit kan bou in 6 maande met gevorderde strategie, hulpmiddels, outomatisering. Jy het drie inkomste strome, jy het 129 e-learning lesse en jy gaan die kuns van digitale bemarking leer. En jy gaan jou eie personal brand leer bou hierso en jy kan ook leer om affiliate marketing te doen. Weet julle wat, jy kan ook ander produkte gaan bemark met hierdie. As jy fisiese produkte het wat jy ook wil verkoop, jy gaan leer hoe om dit te doen. Jy het net 4 kliënte nodig. Net 4. op die $600 program om R40 000 'n maand te maak. Dit is amazing en ons kry dit reg. Dan het jy die kleiner een, die $300 program. Hy is omtrent R5000 op een transaksie en hy is ideaal vir almal wat 'n passiewe inkomste wil genereer in 2 ure elke dag. En hy het twee inkomste strome, die 300 en die 100. So onthou, die een wat jy koop, alles onder hom is ingesluit. En op hierdie ene het jy 108 e-learning lesse wat jy in jou eie tyd kan doen. Jy gaan die kuns leer van basiese digitale bemarking, skep inhoud wat kliënte lok, advertensies op webwerwe, jou 2 ure werksdagplan, sosiale platforms, algoritmes, alles wat jy nodig het. En jy het net 4 kliënte nodig op hierdie ene om $1200 profijt te maak, R20 000 te maak vir die maand. Dis baie. Meer as my ou paycheck. Dan is daar die kleintjie en hy's net so lekker om mee te begin. Jy kan dit $100 maak met een transaksie, R1600, en dis die launchpad. Dis ideaal vir beginners. As jy klein wil begin, jy's bang en skepties en jy wil eers die water toets en kyk gaan hierdie vir jou werk, dan is hy vir jou. Want hy het net genoeg in waar jy gaan leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. Ja, jou webwerf is ingesluit, jou outomatiese stelsel is ingesluit met net genoeg inhoud, 72 e-learning lesse en net genoeg om te leer hoe om 'n nuwe aanlyn besigheid te lanseer. Nou as jy 4 kliënte nodig het, verkope het op die $100, het jy R7000 gemaak vir die maand. Dis baie geld as jy dit nie gehad het voorheen nie. Jy koop hom een keer, jy verkoop hom oor en oor en oor. Is dit nie lekker nie? En onthou, jy koop nie net 'n kursus nie, jy verkoop 'n hele stelsel, 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te skep soos wat jy wil. Nou ek gaan weer 'n keer net verduidelik. Daar's jou hele Legacy Builder program. Die $1400 is nou nie hierby nie. Dis die groter ene, maar die een wat jy koop, alles onder dit is ingesluit. Nou kom ons kyk net gou-gou, wat kan jy alles doen met die Legacy Builder program? Daar's actually baie wat jy kan doen. Heel bo, jy kan die program verkoop, herverkoop. Ek hou daarvan om die program te herverkoop. Hoekom? Julle, dit verander mense se lewens. Onthou daai ding van "If you give a man a fish, you feed him for a day, but if you teach him how to fish, you feed him for a lifetime." En nou gee jy vir iemand 'n stelsel wat hy kan gebruik om sy gesin se lewe te vergemaklik met dollars aanlyn. So ek hou daarvan om die program te herverkoop, want dit help mense. Dan kan jy aan die linkerkant kan jy affiliate marketing ook gaan doen. Jy kan ander mense se produkte ook ekstra gaan bemark vir ekstra kommissie. Jy gaan leer om dit te doen. Jy kan jou eie produkte skep. Jy kan social media monetization doen. Want onthou, as jy op 'n sekere stadium kom op jou sosiale bladsye, gaan jy leer om daar ook ekstra geld te maak. Jy kan bemarking gaan doen vir ander besighede en jy kan ook hulle produkte vir hulle gaan bemark en jy kan ook leer om digitale dienste te verskaf as jy wil. The sky is the limit. Daar's so baie wat jy kan doen. So in hierdie program kan jy deur al daai te ontwikkel, kan jy verskillende inkomste strome vir jou skep. Jy gaan kies wat jy wil doen wanneer jy leer in jou e-learning. Nou, hier's die goeie nuus, julle. Jy het nie 'n maandelikse fooi nie. Jy het geen maandelikse fooi vir hierdie nie. Jy koop hom net een keer. Jy het inkomste strome. Jy gebruik hierdie program elke maand mahala, gratis. So ek is in my tweede jaar. Julle, ek het al oor R1 miljoen gemaak. Ek is op pad na my tweede miljoen rand in inkomste toe. Dis nie 'n vinnige ryk word skema nie. Nee, jy verkoop 'n produk, maar ek het dit reg gekry om soveel produkte te verkoop dat ek al oor daai eerste miljoen rand in inkomste is, want ek het verlief geraak op hierdie. Ek geniet dit verskriklik baie. Ek kan nie glo ek's 'n introvert nie en ek het so gegroei. Ek is nie dieselfde mens as wat ek was in September 2024 nie. Maar ek het gegaan van kan nie my rekeninge betaal nie tot oor R1 miljoen in inkomste en daar's 28 ander mense in Suid-Afrika wat ook al oor R1 miljoen gemaak het. Jy kan ook. So jy het net een keer opstelkostes vir jou besigheid. Jy koop jou program die eerste keer en wanneer jy jou program die eerste keer koop, is dit jou bemarker se 100% profijt. Wat 'n blessing vir jou bemarker. Dan registreer jy net een keer met $39 op die wêreldwye stelsel by Michelle O'Neil, wat die skepper van die produk is. Jy gaan daai registrasie en admin fooi net een keer betaal. En daarna het jy nie weer 'n koste nie. Dan gaan jy vir jou domein koop op GoDaddy op die internet om jou webwerf te host. Dit is jou eie w.adres en raai wat, jy gaan jou eie naam kies. Hier is dit byvoorbeeld w.legacywithpieter.com. So jy kan enige naam kies. Jy hoef nie daai een te gebruik nie, dis net 'n voorbeeld. Maar dit is jou eie besigheid. So jy gaan besluit wat jy daar gaan doen, maar dis die drie stappe wat jy gaan volg om jou besigheid op te stel. Maklik. En jy's nie alleen nie. Ons gaan jou help om dit te doen. Jou mentor gaan vir jou wys hoe. So, wat is jou risiko? Jy het nie. Want jy het jou opstelkostes die eerste keer. Maar raai wat? Met jou eerste sale kry jy 100% profijt. So al wat jy moet doen is, jy moet net daai een sale hê die eerste keer en jy maak jou geld terug. That's it. Net daai een sale die eerste keer. Jy het net een kliënt nodig om gelyk te breek, jou geld terug te maak en van daar af gaan jy in profit mode in. Van daar af is dit profijt al die pad vorentoe. So, kyk gou vir Amanda Nel in ons Afrikaanse klaskamer. Eerste week, 3 dae, 3 sales. Dankie, dankie my Vader, sonder U is ek niks, met U loop ek 'n bende storm. Ek gebruik hierdie oor en oor, want sy het dit so mooi gesê en sy sê, "What a mighty God we serve." Weet julle hoekom? Want Vader is ons bron. En Steven het nou-nou gesê, hy het die beste raad gegee. Gaan na Vader toe en gaan praat met Abba Vader oor hierdie en gaan vra vir hom of dit sy plan is vir jou. Nou, jy kan met 'n kleiner program begin en jy kan upgrade na 'n groter program toe later. Ja, jy kan. Daar's baie bemarkers wat begin op die kleintjie, die $100. En dan upgrade hulle elke keer na 'n groter program toe. Hoe upgrade jy? Jy kan jou profijt dan gebruik en jy gaan net die verskil inbetaal om te skuif na 'n groter program toe. So maklik soos dit. En wanneer jy upgrade, gaan jy weer jou $39 registrasiefooi betaal. Met die groot $1400 bundle pack is die registrasiefooi $69, want dis die grootte wat alles insluit, maar dis nog steeds die moeite werd, want met jou eerste sale maak jy omtrent al jou geld terug. So jy kan altyd klein begin. Marsha het hier byvoorbeeld gesê, ek het nou gedurende Januarie 2026 twee sales gehad, 'n 300 en vandag 'n 100, en dankie Jesus vir twee gesinne se lewens wat verander, en toe besluit ek dat ek sommer moet upgrade na die $900 toe. So sy het klein begin en later ge-upgrade. Nou, ons het 'n kort kursus in ons klaskamer. So kleintjie wat ons geskryf het wat ons noem die baanbreker. Dis 'n uitnodiging om 'n nuwe baan te kom bou en vir jou 'n ses-syfer semi-passiewe inkomste vir jou familie te skep. En daai is 'n klein programmetjie. Hy kos net 'n 10 dollartjie. Net 10 dollar, 160 randjies. As jy nou na al hierdie gekyk het en jy voel, maar ek is bang en ek is skepties, ek wil eers net die kat uit die boom uit kyk en ek wil eers net seker maak ek gaan hierdie kan doen. Dan is my voorstel, dan kom doen jy daai 10 dollar, daai ou kleine 160 randjie. Kom doen jy daai ene en jy kom investigate gou-gou. Vra vir jou bemarker, want daar gaan jy leer die detail rondom wat is passiewe inkomste, digitale produkte, master resale rights, wat is die program actually, die verskil tussen die vier programme, hoe werk dit? So daai is ook 'n opsie as jy belangstel. Nou, julle, dis die regte tyd, want ons is nog steeds aan die begin van 2026. Daar's nog baie tyd om hierdie jaar amazing te maak. So nou moet jy net gaan kyk na die vier programme en besluit met watter een wil jy begin. Ek het met 'n groter begin, want ek was in enorme finansiële moeilikheid en ek wou vinniger vorentoe beweeg. So ek het begin met die 900 en ek het later ge-upgrade na die $1400 toe, maar ek wou daai $900 sales instantly gehad het. Ek wou R15 000 gemaak het met een transaksie. En my doelwit was groter, want ek het baie skuld gehad wat ek wou delg. So dis hoekom ek begin het met die $900. Ek gee vir jou vinniger die voordeel van 'n groter inkomste dadelik. Maar as jy nie daar kan begin nie, begin met die 600, begin met die 300, begin met die 100, die kleinste enetjie. Jy kan met enige een van hulle begin, net soos wat jy wil. En onthou nou, vir $10 kan jy saam met ons kom kuier in ons klaskamer vir 'n maand. Ons het 'n klaskamer in Engels en ons het een in Afrikaans. En dis die Afrikaanse een waartoe ons jou nou uitnooi. Hy is propvol. Mooi stories van bemarkers. Daar's 1100 bemarkers daar binne-in wat almal klaar hulle aanlyn besighede opgestel het. Jy leer by hulle. Jy kan hulle sien, jy kan van hulle content gaan kyk, jy hoor van hulle praat, jy van hulle getuienisse en dit is verskriklik lekker om deel te wees daarvan. So met daai kleintjie kan jy ook vir jou 'n passiewe inkomste skep, want elke keer as jy iemand uitnooi na daai klaskamer toe, kry jy $5 kommissie. En as jy 20 mense uitgenooi het, dan maak jy R1600 'n maand deur net 'n klomp mense uit te nooi na daai klaskamer toe. So dis nog 'n ekstra inkomste stroom wat ons geskep het in ons klaskamer. Nou julle, hierdie plan werk. Hy werk. Ons het hom klaar getoets. En ek sê altyd, of ons sê altyd vir mekaar, as ons dit kan doen, dan kan jy dit ook doen. Hoekom gaan jy dit nie kan regkry nie? Jy moet net saam met ons kom hardloop, nê, nee? En vir jou 'n nuwe pad kom bou soos hierdie twee oulike mense hier pad af hardloop. Op pad, en kyk hoe opgewonde is hulle. Bou vir jou 'n nuwe baan. Breek daai ou siklus van tekort. En Steven het vanaand vir ons die beste raad gegee. Steven, dankie vir daai raad. Onthou wat het hy gesê? As jy hier klaar is, dan gaan vat jy 'n stuk wit papier en jy gaan skryf: Hoekom, as jy hierdie wil doen, hoekom sal jy dit wil doen? Hoekom sal jy 'n ekstra 30 of 40 of 50 000 rand 'n maand wil verdien? Dis die eerste vraag. Wat is jou doelwit? Wat is jou droom? En as jy opgehou droom het, is dit tyd om weer van voor af te begin droom. Want niks is onmoontlik saam met ons hemelse Vader nie. En nou is dit nog beter vir jou, want jy sit nou tussen 'n klomp mense wat dit klaar gedoen het. En as ons dit kan doen, dan kan jy ook. En al wat jy moet doen, is kom hardloop net so sukses saam met ons en kom leer. Ons het elke Maandag aand 'n klas. Ons het elke Donderdag aand so gratis klas en kom wees net saam met ons. Ons gaan vir jou wys en bo oor die wenstreep sleep. Maar jy moet op daai wit papier vanaand gaan skryf: Wat is jou droom? Hoekom wil jy hierdie doen? En dan gaan jy na Vader toe en jy gaan praat met hom en sê, "Vader, help my." En nou die volgende ding, julle, niemand van ons het die finansies om hierdie te doen die eerste keer nie. Dis die grootste struikelblok aan die begin, om net daai finansies in die hande te kry om jou eerste produk te koop. Ek weet. So 'n party van ons moet gaan geld leen. In my geval moes ek gaan geld leen en oh my word, ek het nie geslaap daai eerste week nie, want ek het gedink, as ek nou misluk, is ek in groot moeilikheid. Maar dis wat ek gebruik het om my te dryf om suksesvol te wees. Daai was my petrol wat my vuur laat brand het. Ek het deur die nag baie keer gesit met my opleiding, want ek het besluit ek gaan suksesvol wees. En hier sit ek nou vandag en alles het verander. So dan die volgende ding, maak 'n plan. Bid en vra vir Vader, hy gaan vir jou wys hoe. Daar's bemarkers wat ou meubels gaan verkoop het en daai geld gebruik het. Daar's ouens wat scrap metal gaan verkoop het. Daar's ander wat 'n ekstra werkie gevat het net om die geld te maak om hulle eerste program te verkoop en dan aan die gang te kom. Daar's 'n manier. Vader het altyd 'n oplossing. So my raad aan jou is, doen wat Steven gesê het. Gryp daai wit papier, skryf jou droom neer, skryf jou doelwit neer, maak hierdie 'n gesprek tussen jou en Vader en vra vir Vader, "Hoe maak ek nou? Ek het nie die geld om te begin nie. What do I do, Dad?" Want hy is jou pappa wat vir jou gaan help. Nou, julle, hier is die volgende ding. Ek het vanmiddag met 'n pragtige vroutjie gepraat, enkel mamma, twee kinders, en sy huil. Sy sê, "Renet, ek weet nie om uit hierdie gat uit te kom nie." En my woorde aan haar was, ons gaan vir ewig in daai gat bly as ons nie aksie neem nie. Vooruitgang kom nie net nie. Jy moet veg vir dit. You got to do something. Julle ken daai storie van if you keep on doing the same thing, you're going to get the same results. Ek het geweet ek moet iets anderster doen. So as jy vooruitgang wil hê in hierdie lewe, moet jy veg vir dit. En dis die moeite werd om daarvoor te veg vir jou familie, vir hulle, nê? Nee? Want dis hoekom ons dit doen. Wanneer ek my bemarking doen, julle, sien ek altyd my kinders voor my. My kinders. Dis wat vir ons hoop gee vir die toekoms. Dis hoekom ons al hierdie goeders doen, en vir Abba Vader en vir mekaar, maar ons kinders is 'n groot dryfkrag, soos Steven gesê het. Daar's hy, julle, so hier kom die laaste ding. Steven het vir jou huiswerk gegee wat jy nou asseblief moet gaan doen, en dan as jy daai huiswerk klaar gedoen het en jy voel jy is gereed, boek asseblief 'n Wi-Fi call. Nie met my of met Steven nie, met die persoon wat jou uitgenooi het. Daai persoon wat jou uitgenooi het, is jou bemarker. Dis die persoon wat jou hand gaan vat en hierdie pad saam met jou gaan stap. Ons doen hierdie namens hulle. Jy's nooit alleen nie. En weet julle wat is vir my regtig spesiaal? Toe ek begin het met hierdie, was ek so bang. Maar ek het gekoop by 'n vrou met die naam Mariana Miller. En Mariana Miller was altyd daar vir my en tot vandag toe is sy nog steeds daar vir my. Ek kon haar bel, ek kon haar WhatsApp. Ek kon vir haar sê, "Mariana, ek weet nie wat om nou te doen nie." En as sy nie geweet het nie, het sy 'n plan gemaak, maar we made it together. Jy's nie alleen nie. Jou bemarker gaan jou hand vat en die pad saam met jou stap. Daai persoon wat jou uitgenooi het na hierdie klas toe vanaand, gaan daar wees vir jou. En ons almal is saam in een massive klaskamer, 58 000 mense reg oor die wêreld. So ons almal, jy gaan daarin ook kom en in ons Afrikaanse ene en daar's baie raad. Jy's altyd in die teenwoordigheid van 'n antwoord. As dit nie die mense is nie, is Abba Vader ook daar om jou te help deur die krag van sy Heilige Gees. So, dis hy, julle boek daai Wi-Fi call met jou bemarker of daai video call en vra vir hulle om vir jou 'n plan uit te werk. Baie, baie dankie vir julle tyd vanaand. Julle tyd was so kosbaar en dit was so spesiaal om saam met julle tyd te spandeer. En ek kan nie sê hoe bly is ek dat julle hier was nie en ek hoop dat ek ons vir julle gaan sien in die online space, want ons droom is om soveel families, soos Steven nou vanaand daar gesê het, hierdie is verligting vir Steven se familie. Nou ons droom is dat julle as 'n familie op hierdie punt sal kom, hierdie prentjie wat jy nou daar sien, dat jou familie sal skuif vanaf net oorleef na oorwinning. Van net oorleef na oorwinning, totale oorwinning in elke aspek van julle lewe, sodat daar 'n oorvloedige lewe sal wees in julle huis. Dankie, dankie vir julle tyd, julle. Geniet die aand. Baie, baie liefde vir julle en ons hoop ons sien vir julle gou weer. Net gou hier afsit. Dis hy.